Maak gereed, want hier is 'n paar oopsa oomblikke in jou gesig. Wat se kos is jy? 'N nuwe kos is genaamd Verita. Oh, sorry. Hoeveel ure slaap jy per week? Ag, per dag. So, liefdadigheid. Jep, is iets vir oud en jong. Dink jy gaan hom wen? Ek wag net jy praat, sorry. Hoekom nie? Hoekom mag jy nie ons praat nie? Hoe onderhandel mense met 'n student, doe? Wat dit moet jy uit te maak, ek spesig met daad te praat. Hoe kom ons by die rektor se kantoor uit? Wie? Die rektor. Ek weet wie dit. Say what? Hier moet jy wegkom en hier gaan jy reg. Ons voete is lam geloop na hierdie hele dag. En dit is vol... Ons voete is regtig lam geloop. Nee. Sjoe, dit was nou... Nee. Mense weet wie hulle plop. Jy is wat se karakter? Ich bin Adolf. Wat jy veronderstel om te wees? Chanel. My bad. Wat is die weerste ding wat jy al by jou gesien het? Hierdie. Hoor eens wat jy net die nuwe blauwbeltrui gesien. Die blauwbeltrui het ek alweer. Dit is regtig warm vandag, so verskoon my. As ek meer aandag aan julle gee aan nee. Sing goes. Wat was die beste vensterprojeksie geweest? Nee, dit is hypo-lilia van Lilia's meester geweest. Is jy sien dit geweer? Ja, dit is... Nou krijg my s*** is daai, wat hulle een shot op en ek wil hulle met een mic oor die kop. So, Rian, it's in the middle of engineering week. Tell us. It's Rian. My naam is Rian. Alright, you're gonna... Yes, it's well. Where's the rest of the people? Ek kom oor die boutjies, so ek kan of sit as 'n lang hempie of 'n stoute rokkie. Ek is ook 'n ordentlike ou. En jy gaan hom in die square kry, né? Nee. Wat het dit nog vra? Wat doen jy? Ek het vergeet om die foon in te bring. Sorry. Ek sien nogal uit na 'n vanaand se vertoning. Wat wil jy nou vra? So dit lyk vir my die studente hier op Maties. Nee. So dit lyk vir my die eerstejaars hier op Maties is seker van hoe hulle. Nee. Maar dankie dat julle by ons kom kuier het. Tot later. Maar vir eers is dit tot sins MK kampus. Tot volgende keer.